1 Samuel hoofstuk 21. Toe het Dawid by Achimelech, die priester, in Nob aangekom. Bewend en baie bang het Achimelech vir Dawid tegemoet geloop. Hy vra toe: "Hoekom kom jy hiernatoe sonder enige metgesel?" En Dawid antwoord vir Achimelech, die priester: "Die bevel van die koning was: jy mag vir niemand van hierdie opdrag vertel waarvoor ek jou stuur nie. Daarom het ek aan die manne opdrag gegee om my by 'n sekere plek te kry. Ek wil hoor of jy nie vir my 5 brode, of wat ook al beskikbaar is, hier by jou het as padkos nie." En die priester antwoord Dawid: "Ek het slegs heilige brood hier. Hier is nie gewone brood beskikbaar nie. Solank jou manne hulle self net van vroue weerhou het en nie by een geslaap het nie, kan jy dit kry." En Dawid antwoord die priester: "Nee, die manne was nie naby vroue nie, want dit word nie toegelaat wanneer ek op 'n veldtog uittrek nie. Alhoewel hierdie maar net 'n gewone sending is, is die manne en hulle uitrusting heilig." Daar was nie gewone brood beskikbaar nie. Daarom het die priester vir hom van die heilige brood gegee. Dit was van die vertoonbrode wat in die teenwoordigheid van die Here vervang is met vars brode op die dag dat dit weggeneem word. Juis op daardie dag was Doeg, die Edomiet, daar opgesluit in die teenwoordigheid van die Here. Hy was die hoof van Saul se veewagters. En Dawid het vir Achimelech gevra: "Het jy dalk vir my 'n wapen soos 'n spies of 'n swaard? Omdat dit 'n dringende opdrag van die koning is, het ek in my haas nie een van my wapens gevat nie." En die priester antwoord: "Al wat ek hier het, is die swaard van Goliat, die Filistyn wat jy daar in die vallei van die groot boom doodgemaak het. Dit is hier agter die skouerkleed toegedraai in 'n stuk lap. Ek het niks anders tot jou beskikking nie. So as jy dit wil hê, kan jy dit maar kry." Waarop Dawid sê: "Ek sal dit vat, want daar is net een swaard soos daardie." Op daardie selfde dag het Dawid verder gevlug vir Saul en aangekom by Agis, die koning van Gat. Daarop vra die amptenare van Agis: "Is daardie nie dalk Dawid, die koning van die land nie? Die een van wie hulle in die danse sing, Saul verslaan duisende, maar Dawid 10.000." Dawid het hulle gehoor praat en dit het hom baie bang gemaak vir Agis, die koning van Gat. Daarom het Dawid hom kranksinnig gehou voor die manne deur spoeg in sy baard te laat afloop en teen die poortdeure te krap. En Agis antwoord sy dienaars: "Julle kan sien hierdie man is nie lekker in die kop nie. Vir wat bring julle hom hier na my toe? Is hier nie genoeg mal mense om my nie, dat julle nog een wil bring om sy malligheid hier by my uit te haal? Moet ek nou so mens my huis inbring?"